Gemeente wordt gebouwd op 5 pilaren: bediening, evangelisatie, discipelschap, aanbidding en gemeenschap met ons geestelijke familie. Vandaag kuier ons weer vanaf Buffelspoort Campus en ons kyk kortliks hoe hierdie 5 pilaren uitgeleef word in hierdie deel van ons Agapai familie. Baie hartelijk welkom aan die hele Agapai familie van waar af jy ook al inskakel vanoggend, Australië, Nieu-Seeland, Amerika, Botswana, Rustenburg, Buffelspoort, Potch, en of jy nou op YouTube of Facebook of die amper 200 van jullie wat op WhatsApp luister, baie hartelijk welkom bij vanoggendse eredienst. Die prentjie van kerk wat Agapai gemeente het, word ook die mooiste saamgevat in Handelinge hoofstuk 2 vanaf vers 37. En Petrus sê vir hulle: bekeer jullie en laat elkeen van jullie gedoop word in die naam van Jezus Christus tot vergeving van zondes. En jullie zal die gave van die Heilige Geest ontvang. Sien jy doelbewuste evangelisatie hier? En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaning gesê: laat jullie red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blijdskap aangeneem het, is gedoop. En daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels. Dit is prediking en disipelmaking. En in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Sien jy die fellowship? En vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En allemaal wat gelovig geword het, was bij mekaar en het alles gemeenskapelijk besit. En hulle het eiendomme en besittings, verkoop en die opbrengst onder allemaal verdeel volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendrachtig vol hart in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blijdskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwijl hulle God geprys het. Sien die aanbidding as 'n levenswijze? En hulle was in guns by die hele volk. Bediening het plaasgevind met ander woorde. En die Here het dageliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Ek het 'n paar mense gevra oor, wat beteken dit vir hulle om hierdie 5 pilare uit te leef in hulle levens? Kom ons kyk na fellowship, om deel te wees van die gemeenskap, somme heel eerste. Dit is ongeveer so 3,5 jaar gelede, wat ek en my gesin besluit het, om by
Akapai Buffelspoort eredienste by te woon. Onvergetelike ondervinding in ons lewe sedert daai tyd. Ons op 11 Junie 2017 het ek en my Erna tot bekering gekom en sedertdien dien ons die Here voluit met behulp van ons geestelike familie hier by Buffelspoort. Akapai. Ons bid saam, ons sing saam, ons kuier saam en ons dien die Here saam. 'N wonderlike geleentheid vir enige persoon. Ek glo enige persoon sal dit graag in hulle lewens wil hê. Ons kan nie daar sonder. So ek nooi jou uit vir die toon en laat Jesus hier lei. Ek dink dit is 'n wonderlike ervaring om as ouers jou kind te sien groei in die gees. Maar vir my was dit 'n besonderse voorreg om as kind my ouers te sien groei in die gees. En ek bedank Jesus Christus, ons koning, vir Agapai in ons lewens. Ja, ek het 'n baie rowwe die mekaar lewe gehad en 'n vriend van my het my na die Nazarener kerk toe genooi en ek en Somaine daar uitgekom en so het ek agtergekom ek het genoeg gehad van die lewe wat ek gehad het en ek het vir Dawie gebel en ons het 'n gesprek gehad en so het ek my lewe vir die Here gegee en van daar af het alles net verander. Soos 'n mens, soos Dawie altyd sê, jy doen 180 grade omdraai en in daai omdraai gaan dit ook moeilik, maar die Here het my lewe gevat en hom heel goed gemaak. In 1998 het ek die eerste kinderfees bygewoon as 'n baie jong seun en ek glo die kinderfees het 'n baie goeie fondasie gelê vir my geestelike lewe. Ek het as 'n jong seun opgestaan by 'n kinderfees en my lewe oorgegee vir die Here. En as ek nou moet terugkyk, sien ek die impak wat die Here gemaak het toe hy my gehelp het. En selfs tot vandag toe die deel wat hy in my lewe het en die massive verskil wat hy vir my maak. Die disippelskap program is vir my baie waardevol in die opsig dat dit vir my diepte gebring het in my lewe, veral saam met die verhouding met Jesus. Dis vir my heerlik om dan die vrae te kan beantwoord wat eintlik vir my wat ek gedink het ek verstaan alles die Bybelse beginsels. En nou het ek 'n ware betekenis daarvan en dis vir my heerlik met hierdie kursusse. Dis vir my 'n uitdaging om dit by te woon. Elke keer is dit 'n verdieping van my verhouding met Jesus. So dis vir my 'n wonderlike voorreg om dit by te woon. Ek prys Jesus daarvoor. Net al die eer kom hom toe. 'n Goeie dag familie in Jesus. Dis my wonderlike voorreg om die Here saam met julle te dien. Ek wil spesifiek klem lê op disippelskap. Ek wil julle regtig aanmoedig om deel te word van 'n disippelgroep in die gemeente. Dit is waar ons 'n bietjie dieper in delf in die woord van die Here sodat ons die woord beter kan verstaan. Op die oomblik in ons groepie is ons seker so 9 broers en ons is close. Ons deel dinge met mekaar, ons bid vir mekaar, ons bid vir ander mense. Ja, dit is goed om elke Sondag kerk toe te gaan. Maar soos Dominee Dawie altyd sê, vat daai ekstra tree en word, ek wil jou aanhuts, word deel van 'n disipelgroep in die gemeente. Word 'n disipel vir Jesus. Mooi dag. Die pilaar van bediening neem oral en deurlopend verskillende forme aan in ons gemeente. Alles vanaf hartklop, kinderfees, jeugfees, leadership summit, kampe, regdeur tot gasvryheid en selfs tuinbou. In hierdie tyd egter het die Here vir ons die geleentheid gegee om hom en ons gemeenskap te dien deur sopkombuise by ons verskillende kampusse te kan hê. Kom ons loer bietjie in, hoe lyk dit by Buffelspoort se sopkombuis vandag? Welkom hierso by Buffelspoort kampus. Ek het besluit om lekker vroeg vanoggend in die koue te kom kyk hoe dit gaan hierso by ons sopkombuis by Buffelspoort kampus, want so baie van julle weet dat ons sopkombuise het by Buffelspoort kampus en in Rustenburg, maar baie van julle vra vir ons hoe werk hierdie? Wie is betrokke? Wat is die proses? En ons het toe besluit om julle te nooi vir 'n inside look en behind the scenes kykie van hoe ons sopkombuise werk en wie die mense, die heroes agter hierdie sopkombuise is. So, kom saam met ons en dan gaan check ons dit uit. So hier gaan ons nou in die kombuis in waar al die aksie gebeur en dan gaan ons 'n bietjie met 'n paar mense gesels wat al die aksie laat gebeur. So hier is almal wat betrokke is. Môre julle almal. Dankie dat ons vandag hierso by julle kan kuier en ons dit ruik heerlik. Ek moet vir julle sê dit ruik ongelooflik hierso.
So vir die van julle wat dalk nie heeltemal weet hoe die dinge mekaar steek hierso nie, Annette Conradi is die teamleader van Buffelspoort Campus se sopkombuis en ek wil regtig graag vandag by jou hoor, Annette, hoekom het jy besluit om hierdie huge undertaking aan te vat? Want ek meen soms is nie net 'n groot werk en soms 'n ondankbare werk ook. Ja. Nee, kyk, ons is redelik 'n jong gemeente mos maar in hierdie omgewing en ons het besluit dit is ook ons wil graag in die gemeenskap 'n verskil maak. Dit is ons groot doel van ons hele gemeente hier in Buffelspoort. En ons het besef daar's 'n vreeslike groot honger. Buiten van die COVID-19 is daar oor die algemeen 'n groot tekort aan kos en mense wat nie werk nie en want ons gebied is baie groot. Ja. Mooinooi en Marikana, al daai in die plase rondom dit ook. So ons het besluit om daar 'n verskil te maak en ek is so dankbaar vir ons as klein gemeente wat ons hierdie verskil wel kan maak in samevatting met julle dorpse die gemeente in die dorp wat vir ons baie help met sponsors en alles. So dit is die een rede hoekom ons besluit het om maar hier ook die verskil te maak en ook te help in die gemeenskap. So Marike het nou met Annette ook gepraat daar binne en haar kant gehoor rondom haar deel van die werk. So rondom oom se deel van die projek, wat is vir oom die bevredigendste ding van dit wat ons doen? Die bevredigendste ding is baie beslis is net om die dankbaarheid terug te kry van die mense. En om net om al die terugvoer te kry van mense wat 'n bordjie kos kry, elke dag 'n bord kos kry. En die kos wat Annette hulle hier voorberei is, dis heilsaam, dis regtig 'n goeie lekker bord kos en mense wat net terugvoer gee om te sê baie dankie. Mense wat gisteroggend nie geweet het waar vanaand se bord kos vandaan kom nie, ewe skielik het hulle bordjie kos. En wanneer dit kom by die kinders, die mense met die kinders is net so ongelooflik dankbaar. Want jy kan mos nie vir 'n kind verstaan nie. Daar's nie kos in die yskas nie, mamma en pappa nie. En ewe skielik is daar. Dis soos ek sê, die emosies is hoog, maar die bevrediging is nog iets absoluut worth it. Ja. So ek wil baie dankie sê vir Buffelspoort en almal van julle wat deel is van hierdie projek en hierdie bediening eintlik meer. Mag die Here julle seën en dankie vir dit wat julle besig is om te doen. As dit kom by die pilaar van aanbidding, glo ons dat aanbidding meer is as sang en musiek. Dis 'n lewenswyse. Ons trek dit deur na ons elke dag se lewe saam met God. Vir die Agape familie is dit egter baie lekker om saam te sing en God op hierdie manier te aanbid. So kom, ons doen dit weer vir oggend. Reg daar in jou sitkamer. Kom ons loof God se naam net daar waar ons is, soos wat ons dan nou ook elke dag in ons lewe kan doen. Never
Dankbaar dat ons by al die sokkombuise wonderlike samenwerking geniet van verskillende organisasies, ondernemings en selfs ook ander gemeentes. Een so gemeente is die Magaliesburgse Gemeenskapkerk wat by ATKV gebaseer is. Kom ons gaan loer gou in by ons geliefde ATKV vakansieoord, net 'n eentjie af in die pad van ons Buffelspoort campus. Reinou en sy vrou Heidi Weppener en ook Terina wat in die kantoor werk hier by ATKV is betrokke by ons Buffelspoortse sopkombuis. En Reinou, baie dankie dat julle so mooi moue oprol en die gemeenskap dien. Reinou is ook die voorsitter van Laerskool Elandskraal, maar hy is ook een van die bestuurders hier by ATKV Buffelspoort oord. Hoe gaan het met ATKV in hierdie tyd, Reinou? Ja, ek dink ons sit in dieselfde panarie as res van die maatskappye in ons land. Dit gaan deur moeilike tye. Maar gelukkig met ATKV en sy waardes is ons fundament stewig. So vanoggend in die Bybel gelees het, is dit mos maar Jesus. En ek dink wat vir ons lekker is, is dat ons die groter prentjie het, is dat hy in beheer is. So, partykeer vat het maar so aan 'n ou, maar totdat jy weer die Bybel lees, dan is daar soveel beloftes, dan voel jy weer so sterk, dan vergeet jy 'n bietjie van die swaarkry. Reinou, jy is ook betrokke by Buffelspoort Campus se disipelskap program. Vertel vir ons bietjie wat dit vir jou beteken. Wel, heel eerste moet ek sê wat vir my die meeste beteken het, is die broederskap. Dit is vir my baie lekker gewees om weer 'n bietjie nuwe manne te ontmoet. En wat ook vir my baie beteken het, om te weet, ek is nie alleen nie. Daar is soveel ouens in ander besighede, ander beroepe,
wat maar met diezelfde goed sit. So daai samehorigheidsgevoel was voor mij ongelooflijk, net om te hoor van ander ouens. En natuurlijk, als jij jouw situatie deel, kan die ander ouens so lekker daarmee associeer en hulle aan die einde sit allemaal hulle hand op jou skouer en bid vir jou en die koole wat so warm gehou word deur Jesus se liefde is ongelooflik. Maar as ek iets moet uithaal, is dit wat ek geleer het oor die Heilige Gees as 'n persoon, maar ook dat hy my vriend is. Dis nie 'n persoon wat daar is nie, is 'n persoon wat binnen in my is en sedertdien gesels ek laat die tong klap elke dag met hom en het ek nie meer daai oomblikke van, yes, ek voel nou 'n bietjie alleen, ek wil iemand bel. Hy is daar. Amen. En daai gesprek, daai warm gevoel, is dis yes. Ongelooflik. En dis wat daai disipelskap vir my geleer het. En ek moet eerlik sê, dit het my lewe verander. Dit is awesome gewees. Ek op hier waardeer jou en dankie vir dit wat jy vir die Moyenoe omgewing doen. Reinou, groete vir Heidi. Dankie. Juffrou Gerda Boelman is al 27 jaar hier by Laerskool Elandskraal in Mooinooi en dis altyd so lekker om haar in aksie te sien by die kinderweek wat hier by die skool aangebied word elke jaar en nou nie hierdie jaar gaan plaasvind nie. Sy het 'n ongelooflike groot hart vir kinders en dis rarig. Ek wil vir jou sê dankie vir jou groot hart vir kinders. Hoeveel kinders sorg jy voor hier by die skool elke week? Elke week voor die vakansie, voor die virus uitgebreek het ons vir 60 kinders voorgesorg hier by die skool wat ons elke dag 'n kospakkie voorgegee het. Maar ons maak hoofsaaklik gebruik van borge en mense wat ons help met donasies, want die skool se finansies is op hierdie stadium ja. So dat ons regtig nie kan nie. En in die vakansie het Agapay ons gehelp met kospakkies en kos vir hierdie kinders wat ons baie dankbaar voor is, want hulle het nie eens gevra wat 'n gemeente hierdie kinders is nie. So dit is regtig, jy het ook 'n riem onder die hart vir ons gewees en dit wys ook 'n hart wat jy het en dat daai lese van jy is ook liefde is gee, dis daai omgee wat jy het vir kinders, is doen. So ons is baie dankbaar daarvoor. Hoe kan ons betrokke wees? Hier sit iemand en kyk en hulle het ook 'n hart vir kinders soos jy, hoe kan ons help? Ons sal baie dankbaar wees as ons nog mense kan kry wat ons kan help op 'n weeklikse basis of selfs maandelikse basis met 'n donasie of 'n kospakkie, want op 'n maandag voorsien die skool self en Sasko skenk vir ons 5 brode, maar op 'n dinsdag het die NG Kerk bring vir ons kos vir 'n ete. Woensdag gee Impala vir ons 'n klein pakkie koue vleis wat ons dan op die brood kan sit. En donderdag het ATKV ons gehelp, maar hulle kan nie met die omstandighede soos wat almal weet op hierdie stadium. En Vrydag gee die skool weer self. So ons sal dankbaar wees as daar 'n groep kan wees wat ons kan help om 'n skenking te maak, al is dit botter of grondboonbotter of brood, maak nie saak wat 'n skenking wat ons dan kan gebruik vir die kinders. En dan sal ons ook baie graag wil hê dat mense betrokke raak by ons aanneemprojek wat ons het, wat jy 'n kind aanneem en dan voorsien jy vir die maand vir die kind handeroom en toiletpapier en tandepasta, daai behoeftes. En dan aan die einde van die jaar het ons dan daar dieselfde kind gee ons dan vir iemand vir 'n skoenboks projek. En dan is daar 'n klein geskenkie in, net om vir die kind dit ook lekker te maak vir Kersfees. Juffrou Gerda, Agapay waardeer vir jou geweldig. Baie dankie vir 27 jaar. Hou aan om dit te doen. En as jy vir Juffrou Gerda wil help, kontak sommer die kerkkantoor, gee ons vir jou Gerda se nommer. Ek is hier by Gerard Marks, hy is die operationele bestuurder by Langplaas hier in Brits. En Gerard, ek het uitsluitlik gekom om vir julle te kom sê baie, baie, baie dankie wat julle vir soveel organisasies doen en beteken met die groente, maar ook vir ons Buffelspoort kampus se sopkombuis. Baie dankie. Nee, dit is net 'n voorreg en 'n plesier en mense is dankbaar, mense kan ook bydra in hierdie tyd van nood en help en hand wees. Baie dankie. Maar dan wat ek eintlik vir jou wil kom vra vandag, en ek is so bly ek kry die kans, altyd dan ry ek hier op die N4, dan ry ek agter hierdie Langplaas trokke, en agterop is daar skrifgedeeltes. Wat is die storie agter die skrifgedeeltes, en vertel sommer eintlik so 'n bietjie van die plaas vir ons.
So die boerderij is begin in 1942 deur oupa Langpiet. So dit is maar waar die naam van ook Langplaas en so vanaf kom. Mense het hom maar bekend geword met oom Langpiet. Hy was ook self 'n melangman. En hy, sy lese was die lewe se fees en gebaseer op dat 'n Christense lewe is gekenmerk deur blydskap. Soos wat ons lees in Filippense 2 vers 4, verbly jou in die Here. Ek herhaal verbly jou. En hy het elke aspek van sy lewe met daardie lese aangepak en oorgedra aan sy seun Gert Jans van Rensburg wat die boerdery bestuur het van dat hy afgetree het en nou oorgegee het aan sy seuns wat ook nou 'n hand is hierso in die boerdery. So ons is met die Here se genade het die Here ons gespaar vir lankal en ook ons geseën in dit wat ons doen. Ek wil nie sê omdat ons hier lees op ons goeders het nie, maar ek dink omdat dit deel is van ons lewens en ons dit graag ook wil uitleef in ons lewens en in dit wat ons aanpak. Spreuke 3 vers 6 sê ken hom en al jou weë ook in die plaas en hy sal jou paaie gelyk maak. Nee, dis 'n feit. Dis 'n feit. En as Agape gemeente wil ons dan vir julle sê baie dankie. En ek dink kom ons bid net gou-gou vir hulle as hulle nie omgee. Here, dankie vir Gerard en al die familie wat hier op die plaas is. Dankie vir hierdie geseënde plaas, Here. Dankie vir die getuienis wat van Langplaas af uitgaan reg oor ons land. Dis lekker om hier verby te ry, Here, en u naam gesetel te sien op hierdie plaas in al hulle operasies. Seën vir Gerard, sy vrou met hulle twee kindertjies, Here, vir oupa en vir pa en al die familie, Here. Mag dit met hulle goed gaan ooreenkomstig die Vaderhart van God. Amen. Ek wil julle graag voorstel aan Dr. Trix Streeter. Hy is die leraar by die Magaliesbergse Gesinskerk daar by ATKV. Ek wil julle graag voorstel aan Dr. Trix Streeter. Hy is die leraar by die Magaliesberg Gesinskerk by ATKV. En Dr. Trix, dis vir ons as Agape gemeente regtig groot lekkerte om vir soveel jare al saam met julle te kan werk by die Mooinooi se Kinderweek en Tienerweek en ook nou weer met die Sopkombuis. Baie dankie vir dit wat julle oor soveel jare in Mooinooi en omgewing doen. Hulle sal dalk weet dat hulle ook die Magaliesbergse Citrusfees aanbied. Baie van julle het vir Dominee John geken vroeër jare. So dis regtig vir ons lekker om so saam met julle te kan werk, hoor. Baie dankie. Ja, ek wil baie dankie sê vir die uitnodiging, Dawie. En dis net vir my wonderlik net dat gemeentes hande kan saamvat rondom 'n voedingsprojek, want ek dink honger het mos nie gesig nie. Dit gaan nie oor jy weet dan wat se kerke mense behoort nie. En ons het besluit ons wil maar aanhaak by projekte. En 'n klompie van ons gemeentelede is ook nou betrokke ook by julle wonderlike voedingsprojek en ek wil vir julle geluk wens daarmee. Hoe julle uitreik na die gemeenskap. Ek is partymal net ek hou my hart vas want ek dink nie ons kom uit by al die behoeftes. Die behoefte is so groot. Ons lewe in 'n tyd van nood en ek dink ons moet regtig waar as kerke aan die saamvat. Hoeveel jare is jy in die bediening? Ek is nou so omtrent 40 jaar. 40 jaar? Ja. En na 40 jaar, as jy terugkyk, was dit die moeite werd om die Here te dien na al die jare? 100% die moeite werd. Ek het in verskeie gemeentes gedien. My vorige gemeente was Graafrein Net gewees en daar het ek die wonderlike voorreg gehad dat twee gemeentes wat histories geskeurd is, een geword het. En as ek terugkyk na my bediening, is dit net hoogtepunte en as ek nou moet oorkies, sal ek presies dieselfde pad kies. Wonderlik. Ja. Nou ons moet vir Magaliesberg Gesinskerk bid. Hulle is besig aan 'n oorgangsfase om 'n nuwe leraar te beroep. Dr. Trix gaan aftree nou en ons gaan verseker vir julle bid. Dit is vir ons belangrik dat daar gesonde, mooi gemeentes in al die gemeenskappe is. Dominee Martin Strydom en Lorinda wag daar by Rosewood Function Center waar ons nagmaal gaan bedien en ook die boodskap vanaf gaan uitsaai. Dominee Trix, ek wonder of kan ek vir jou vra. Soms vir my so lekker dat kerke na dieselfde tafel, na dieselfde Here toe gaan, dieselfde brood en dieselfde wyn kan deel, die bloed en die liggaam van Jesus. Sal jy vir ons die Here dank vir die bloed en die liggaam van Jesus voordat ons saam gaan gebruik? Here, baie dankie vir u wonderlike goedheid en genade. En dat ons oor kerkgrense hande kan saamvat, want ons dien dieselfde Here. Ons Here Jesus wat gesterf het en ook opgestaan het. En dankie Here dat u vir ons die brood en die wyn gegee het. En dat die Heilige Gees kom en die brood en wyn gebruik om ons geloof te versterk.
En als we ons nou gaan aansit daar bij die tafel, om ook u dood te gedenk, bid ek ook Heere Heilige Geest, dat u die gebruik daarvan zal zien en dat dit voor ons een bijzondere geleentheid zal wees. Dit bid ons in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Ek lees vir ons saam uit 1 Korintiërs 11 vers 24 tot 26. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Dankie. Kom ons gebruik die volgende simbole ter nagedagtenis van Jesus. En ons gaan vir julle geleentheid nou gee by die huis om ook nagmaal saam met ons te gebruik. Dis Jesus se liggaam wat gebreek is vir my en vir jou, om al wat saam met ons het gebruik. Hier is Jesus se bloed wat vir jou aan die kruis gevloei het. Kom ons gebruik het saam vanochtend. Thank you.
jullie daar in het begin van die reeks sit ons jullie die woordjie metanoia geleer. En metanoia betekent to change your mind. Dus om te bekeer, to change your mind. In die reeks wil ons jullie leren om niet te denken oor 'n klomp goeders. Ons denk niet altijd reg nie. Ons denk krom en skeef. Ons denk met beperkte insig en begrip. Ons denk met emotie en bagasie. God denk vol, God denk heel. En daarom moet ons leren om te denken soos hy. Nou vandag in ons voorlaatste aflevering van Dink Niet, Leef Niet wil ek jou uitdaag om niet te denken oor mismoedigheid. Dalk ken van julle die legende wat vertel word van die keer toe Satan van al sy oudste instrumente, sy tools, wou ontsla raak. So hy hou toe hierdie groot veiling en hy nooi allemaal om te kom koop en die goeders is so soetkoek opgeraap. Maar er was een stuk, gereedskap wat so duur was, wat Satan soveel voor wou hê, dat niemand het kon koop nie. En op een stadium vraag hulle vir hom, nou waarom is hierdie ene dan nou so baie duur? Jaloesie en tweedrag en partijskap en kwaadwilligheid en al die ander gereedskap kon ons bekostig, maar jy soek so baie vir hierdie een. Wat is sy story? En Satan sê toe wel, jy kan sien hoe baie hy gebruik is. Want hierdie gereedskapstuk werk waar geen van die ander werk nie. Hy gaan in jou gedagtes in en jou target, jou victim, vernietig homself. En hierdie instrument sy naam is natuurlijk mismoedigheid. Nou ja, dit lyk asof niemand toe uiteindelik by die prys kon uitkom nie, want tot vandag toe gebruik Satan steeds hierdie getroue wapen, hierdie stuk gereedskap, mismoedigheid. Dit laat my dink aan die gedeelte in Exodus hoofstuk 6 vers 8 en 9 en ek lees om vir jou: Ek sal julle laat kom in die land, God beloof vir sy mense, sy kinders, hoor hier. Ek sal julle laat kom in die land wat ek onder eed vir Abraham, Isaac en Jakob beloof het. Dit sal julle eie land wees. Ek is die Here. Moses het dit alles net so aan die Israëlieten gaan oordra, soos wat God vir hom gesê het. Maar omdat hulle moedeloos was, wou hulle nie na Moses luister nie. God is hier bezig om vir sy volk, sy kinders, goeie nuus te bring, maar hulle wil nie die goeie nuus hoor nie. Waarom? So mismoedig is hulle. Is dit ook jy vanoggend? Jy sit op jou sitplek in jou bank en jy luister, maar jy wil nie eers die goeie nuus van God hoor nie, want jy is so mismoedig. Ek wil by jou pleit, vernuwe jou denke vanmôre oor hierdie mismoedigheid. Daar waar jy sit, maak op jou gees en laat God toe om met jou te praat. Psalm 42 vers 5 leer vir ons dat koning Dawid, die magtige koning Dawid ook was, waar jy dalk vanoggend is, in mismoedigheid. Kom ek lees om vir ons. Hoekom is ek so mismoedig? Sy antwoord: Ek is so ontsteld. Nee, ek gaan nie dink. Ek plaas my hoop op God. Ek sal God weer prys. Hy is my redder en my God. Ons moet ons metanoia, ons moet ons bekeer van hierdie denke van mismoedigheid en weer terugkom na God toe. En dis wat ek by jou pleit vanoggend, maak jou hart oop vir Godse woord. Nog iemand wat in mismoedigheid kon vasgeval geraak het, was die apostel Paulus, die magtige apostel Paulus. Jy dink jy is in mismoedigheid? Jy dink jy het rede tot mismoedigheid? Ek wil gou jy net vinnig vir deur die lysie van goeders vat wat Paulus kon mismoedig maak as hy dit toegelaat het. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs hoofstuk 11 van vers 23. Hy sê wat harde werk aan betref, uitermate hard het ek gewerk. Wat tronke betref, uitermate was ek kere in die tronk. Katshoue betref, in die oortreffende trap. Doodsgevare, dikwels. Vijfmal het ek van die jode die gebruikelike straf van 39 houwe gekry. Driemal is ek met stokke geslaan en een keer is ek met klippe gegooi. Driemal het ek skibreek gelei en een van daardie kere het ek 'n dag en 'n nag op die oop see oorleef, rondgedobber op die see. Ek was dikwels op reis, in gevare van riviere, van rowers, van volksgenote, van nie-jode, gevare in die stad en in verlate gebiede. Gevare op see, gevare onder valsmede gelowiges. Ek weet van harde werk en ek weet van swaar kry. Ek weet van baie nagte se wakker bly, van honger, van dors, van dikwels sonder kos te moet klaarkom, van koue en sonder klere wees. Behalwe al die dinge was daar nog elke dag die bekommernis oor die gemeentes wat hy bedien het. Watter medegelowige is swak en ek voel dit saam met hom. Wie word tot struikeling gebring en ek raak nie ontsteld daaroor nie. Ouens, hierdie ou se lys kon nog langer gewees het. En wat het nog erger maak is, hierdie ou was eens op 'n tyd hoog in aansien in die volk, by die regering. Hy was 'n skrifgeleerde, hy was 'n wetsgeleerde, hy was skatryk.
En dis waar homself bevind. So as hy wou, kon hy geweldig mismoedig geraak het. Dalk meer redes tot mismoedigheid as wat jy het vandag, maar hy het nie mismoedig geword nie. En ek wil vandag vir jou die 7 geheime gee wat Paulus geïmplementeer het, wat hy gebruik het om te verhoed dat hy nie in mismoedigheid geval het nie. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ek het nie tyd om die hoofstukkie vir ons te lees nie. Skryf hom asseblief neer en gaan lees hom self deur. Dit is Paulus se resept vir hoe om nie mismoedig te raak nie. En ek gaan sommer dadelik wegspring as jy gereed penne en potlode reg. Nommer 1. Paulus sê, moet nooit vergeet hoe lief God jou het nie. Ag ouens, as ek het sê, dan weet ek, jy sê, dan sê, ag, ek gaan dit nie skryf nie, ek weet hierdie goeters. Jy het dit al 1000 keer gehoor. Maar die vraag is, voel jy God se liefde? Ek sê dikwels vir my vrou, ek is lief vir. Ek dink sy weet ek is lief vir. Ek sal beklei vir, ek is daar vir. En nog steeds kom staan sy voor my en sê sy, hou my net 'n bietjie vas, dat ek weet jy is lief vir my. Voel jy God se liefde? Ervaar jy God se liefde? Hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 1, omdat ons deur God se genade hierdie bediening ontvang het, sy genade en sy liefde, gooi ons nooit die handdoek in nie. Hoor gou hierop. Sommige van julle se ouers het net met julle gepraat wanneer jy stout was, wanneer jy ongehoorsaam was. Al die ander kere het hulle jou net tipe van geïgnoreer. Jy doen mos nou die regte dinge. Ek wil vir jou sê, God is nie so nie. God deel nie net klappe uit nie. God spreek nie net aan oor verkeerde goeders nie. Yes, God konfronteer ons. Ons het nou die Sondag oor sonde gepraat. God laat nie toe dat ons in sonde bly nie. Hy verdra nie ongehoorsaamheid en rebellie en al die goeders nie. Maar God is die ultimate ouer. Hy deel nie net pak uit nie, hy deel ook liefde uit. Hy raas nie net nie, hy hou ons ook vas en sê vir ons dat hy ons lief het. Ervaar jy daarom God se liefde? Ek kom sommige Christene teë wat al ewig net praat van hoe God hulle oortuig het van hierdie sonde en van hierdie ding wat verkeerd is, laat ek naderhand voel, hoorie, het God jou daarom al oortuig dat hy lief is vir jou en dat hy omgee vir jou? Paulus sê, ek raak nie mismoedig nie, want ek onthou hoe lief God my het. Nommer 2. Paulus sê, moet nooit voorgee wie jy nie is nie. Ouens, daar's min ding in die lewe wat jou so mismoedig gaan maak soos om 'n masker te leef, om 'n voorgee lewe te leef. Jy tree buite jou aard op. Jy is 'n roosboom, maar jy probeer jou gedra soos 'n lollipop. Jy's 'n boelterrier, maar jy probeer leef soos 'n poedeltjie. Dis buite jou aard. Jy dra die hele tyd hierdie masker. En jy is so bang mense vind uit wie jy werklik is, dat jy die hele tyd net moet voorgee. Jy gaan mismoedig word. Dit kan nie anderster nie. Dit gaan jou mismoedig maak. God het jou nie gemaak om iemand anderster te wees nie. Hy het jou gemaak sodat jy kan wees soos wat jy is. Weereens, hy is 'n perfekte vader. Elkeen van ons kinders is anderster, hulle is uniek en ons geniet die verskille tussen hulle, die andersheid onder hulle. Saul was volmaak in mense se oë. Hy het al die regte goed gedoen, hy het reg gelyk, maar vir God het hy uiteindelik God sy rug op hom gedraai, want hy het iets voorgegee wat hy nie was nie. Hy was hoogmoedig en hy was rebellious gewees. David aan die ander kant was nie volmaak nie. Hy het nie alles reg gedoen nie. Hy het van die ergste sondes gedoen wat jy aan kan dink. Maar vanweë die egtheid, as hy droog gemaak het, het hy sy klere geskeer en gesê, ek is so jammer. As hy lief was, het hy dit gewys. As hy gehuil het, het hy dit gewys. Hy was eg en as gevolg van sy egtheid, sê God, jy is die man na my hart. Hoor hoe skryf Paulus in 2 Korintiërs 4 vers 2. Hy sê, we don't try to trick anyone and we don't twist the word of God. Instead, we teach the truth plainly, showing everyone who we really are. Then they can know in their hearts what kind of people we are in God's sight. Mense het nodig om God in jou te sien, in die mens wat jy is. Hoe graag ek ook al sou wou, daar's baie mense wat nie met my kan relate nie, so ek kan hulle nie na Jesus toe lei nie. Maar hulle relate met jou, jy kan hulle na Jesus toe lei. En daarom het God jou en my nodig, wees net jouself. Besef jy nie eens God kan almal tevrede stel nie? Hoe gaan jy dit regkry? Daar sit jy nou vandag lekker met jou kombersie en jy sê, o, ek geniet hierdie koue, Here, asseblief laat die koue nog 'n week aangaan. En die ou langs jou sit en sê, Here, kan hierdie koue asseblief net verbygaan? Die Here kan nie albei van julle tevrede stel nie.
In party mense se oë is Donald Trump 'n hero en in ander mense is Donald Trump 'n zero. Niemand kan almal tevrede stel nie. God het jou nodig net soos jy is. Maak vrede met jouself, moenie voorgee nie. Nommer 3. Onthou, die lewe gaan nie oor jou nie. Lank voordat jy hier was, was hier baie mense. Lank nadat jy hier gewees het, gaan hier nog steeds baie mense wees. Lank voordat al hierdie baie mense hier was, was God. En lank nadat al hierdie baie mense hier op aarde was, gaan God nog steeds hier wees. Die lewe kan nie oor jou gaan nie. Jou naam is nie Charles Atlas wat die hele wêreld in jou hande hou nie. Dit is nie jy nie, dit is gelukkig ook nie ek nie. Ons dink partykeer soos een van hierdie loodglasmotiewe in hierdie chapel vanoggend, die hele prentjie, die hele lewe gaan oor ons en almal dra by daartoe. Maar as jy mooi gaan kyk in loodglasvensters en kerke, gaan het gewoonlik oor God is in die middel. Die prentjie gaan oor hom en ek en jy is een van hierdie gebreekte stukkies glas wat hom laat mooi lyk. Die lewe gaan nie oor jou nie. In 2 Korintiërs 4 vers 5 skryf Paulus dan nou, hy sê ons verkondig nie onsself nie, maar Jesus Christus as die Here en onsself as julle diensknegte. Nou hierdie verse twee dele wat ek gou vir jou wil uitwys. Die eerste een, hy sê jou lewe verkondig 'n boodskap. Jou lewe verkondig 'n boodskap. Die vraag is net watter boodskap verkondig jou lewe? Ons het twee sondae terug gesê, of jou lewe is L-I-V-E en jy live en jy bring lewe voort, of jou lewe is agterste voor, is E-V-I-L, evil. Wat is die boodskap van jou lewe? Wat onthou mense van jou? Wat maak jou lewe saak in hierdie samelewing? Bring jou lewensboodskap eer aan God? Hoe gaan jy eer bring aan God, wanneer die lewe nie oor jou gaan nie? In my lewe moet ek daagliks myself herinner dat Dawie, die lewe gaan nie oor jou nie. As mense my komplimenteer, dan sê ek vir hulle baie mooi dankie, maar my kop sê ek, onthou dit gaan nie oor jou nie, gee die eer terug aan God. Wanneer mense my kritiseer, dan sê ek, ek is so jammer as ek droog gemaak het, maar my hart sê ek, Here, ek gee dit terug vir u. As ek verkeerd gemaak het, sê u vir my, ek moet dit regmaak asseblief. As iemand my veroordeel en my seer gemaak het, dan kies ek om onmiddellik te vergewe, want dit gaan nie oor my nie, Here. Hulle leef en ek leef myne voor u. U gaan hulle oordeel en u gaan my oordeel. As iemand my beskinder en beswader, dan moet ek hard werk om te sê, Dawie, dit gaan nie oor jou nie. Vergeet dit. Jy is nie belangrik nie. Die loodglasvenster lewe gaan oor God. Jy is net die stukkie wat hom laat mooi lyk. En die versie het 'n tweede deel. Nie net het jou lewe 'n boodskap nie, maar hy sê ter wille van Jesus. Hoor gou mooi. Mismoedigheid kom altyd wanneer ons die waarom van die lewe vergeet. Kan ek dit weer sê? Mismoedigheid tree in wanneer jy die waarom van die lewe vergeet. Waarom preek Paulus nie homself nie? Waarom verkondig hy Christus? Omdat dit oor God gaan. Waarom sien Paulus homself as 'n dienskneg? Want dit gaan oor hom. Dis die waarom in sy lewe. Dis as gevolg van Jesus. Waarom staan ons op in die oggend en gee ons beste? Want ons leef vir hom. 1 Korintiërs 10 vers 31. As dit nie goed genoeg is vir mense nie, is dit okay, want ons het dit in elk geval nie vir hulle gedoen nie, ons het dit vir God gedoen. As dit wonderlik is vir mense, dit wat ons gedoen het, dis okay. Ek is bly hulle het dit geniet, maar ons het dit nog steeds nie vir hulle gedoen nie, ons het dit vir God gedoen. As hulle my beskinder en sleg sê, dis okay. Die waarom in my lewe is, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor hom. So moenie hoogmoedig of mismoedig word nie. Die lewe gaan nie oor jou nie, dit gaan oor God. Daar's 'n vierde geheim wat Paulus vir ons wil gee, en dit is ontspan oor jou beperkinge. Daar was 'n tyd wat ek regtig superpastor Dawie van Agape gemeente probeer wees het. En het my 8 jaar gevat, maar ek het dit amper reg gekry. Ek was amper superpastor Dawie van Agape. En in die 8ste jaar in Rustenburg, toe kon my lyf dit nie meer hou nie, my huwelik kon dit nie meer hou nie, my verstand kon dit nie meer hou nie, en ek het so tipe van 'n ineenstorting gehad. My 3 jaar gevat om te herstel daarvan. Sommige mense weet dit, baie mense weet nie eers daarvan nie. Die punt is, ek moes vrede maak dat ek nie alles vir almal kon wees nie. Ek moes aanpassings maak in die manier hoe ek leef. Daar's mense uit die gemeenskap wat voel, ek het verander. En ek moes daarmee vrede maak en sê, dis okay, dit gaan in elk geval nie oor my nie. Gaan nie oor Agape nie, dit gaan oor God. En ek moet die beste lewe leef voor God wat ek kan.
Net soos Paulus moest ik vrede maak met die feit dat ik beperking het. Hoor, hoe stel hy dit daar in vers 7? Hy sê, ons het hierdie skat in breekbare kleipotte. Ek en jy is een kleipot, die alles oortreffende kracht kom van God af en nie van ons nie. Dank die Heere vir geesenergie wat ek altijd voorbid, want dit stel ons in staat om verder te komen as wat ons in menselijke kracht kan doen. Dank die Heere vir geesgedrewe wijsheid wat in een oomblik ons kan helpen om op ons voeten die rechte antwoord te gee. Dank die Heere vir gees woorde in mensense levens wat, dis een woordjie, maar wel een nieuwe wereld gaan oopgaan. Maar die punt is, ek en jy is net die kleipot, ons is die instrument, dit gaan oor hom. Die alles oortreffende kracht kom van God af, nie van my en jou nie. Maak vrede met jou beperkinge. Jy is ook nie een superman nie. Jy is net een kleipot. Een vijfde geheim wat Paulus vir ons gee, is gebruik jou pijn om ander te help. Ons die een studie na die ander wereldwijd bevestig, dat ons as mense eintlik baie meer pijn kan hanteer as wat ons denk. Denk een bietjie aan een rugby speler. Die hammering wat die lyf moet vat, denk aan een bokser. Ek denk die ouens is stapel gek om so vir niks geslaan te word nie. Denk aan die gewigte in die gym, hoekom doen ons dit? Hoekom verdra, hoekom verduur ons pijn? Want daar is een purpose. Enige rugby speler wat sy sout werd is, sal vir niks van die veld wil afgaan. Al het hy sy been gebreek, hy wil nog speel, want daar is een purpose in die pijn. Die bokser, al is hy hoe katswing geslaan, gaan nog steeds probeer opstaan. Waarom? Daar is een purpose. Hy wil wen, hy wil die titel hê. Die gewigte in die gym. Jy al gesien ouwens wat soms hulle rugge breek, die videokies, waar jy hoor hoe breek die ouwse rug of iets, soos wat hy net nog gewigte wil optel. Maar daar is een purpose. Wanneer jy sien dat daar een purpose in jou pijn is, dan kan jy dit dra, dan hoef jy nie mismoedig te word nie. Paulus sê in vers 8 en vers 9, op elke manier word ons onder druk geplaas, maar ons is nie verpletter nie. Ons is verward, maar nie wanhopig nie. Ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Plat geslaan, maar nie vernietig nie. Die Engels sê, even when we don't know what to do, we never give up. In times of trouble, God is with us. And when we are knocked down, we simply get up again. Waarom? Waarom kan ons weer opstaan? Hy gee die antwoord in vers 15. Al hierdie dinge wat met ons gebeur, al hierdie swaar kry, help julle. Die Engelse Bybel sê, are for your benefit. So kan God genadig wees vir meer mense, deur my pijn. Dan kan meer mense dankie sê vir God, en so kry God al die eer, God, wat die koning is, sê die ABA-vertaling. My kinders het my al gevra, papa, hoekom doen jy dit? Op een saterdagochtend, op een vrijdagavond, ander mense doen dit nie. Gewoonlik sê ek vir dit as drie goed. Nommer 1, dis vir my lekker. Ek dien God en ek dien mense. Dis wie ek is, dis my lekker. Die tweede ding is, dis my roeping. Dis my levensboodskap. Dis wie ek is, dis wat ek wil nalaat. En die derde ding is, dit maak 'n verskil in mense se lewens. En ek is selektief in hoe ek dit dan nou doen en wanneer. Maar as ek weet, dit maak 'n verskil in mense se lewens, dan doen ek dit. Want dit energize my. Ek love het om te sien hoe my lewe saak maak vir ander mense. Partykeer doen jy goed wat ander mense help, maar jouself in die voet skiet. Dink aan die sopkombuise. Jy doen iets vir ander mense, maar jyself kry swaar. Jou huisgesin het nie mama in hierdie tyd nie. Dis jou geld, dis jou petrol, dis jou tyd, dis jou lyf wat opgeoffer word. Maar besef jy, in daardie pyn is jy die naaste aan Jesus wat jy dalk kan wees. Want jy soos Jesus wat homself opoffer vir ander mense. Moenie mismoedig word nie, ouens. Kry purpose in die pyn waardeur jy gaan. Ek is amper klaar. Nommer 6, maak tyd vir vernuwing. Dis wat Paulus vir ons leer. Ek denk baie keer, as ek nie doen wat ek doen nie, wat anders sal ek doen, want ek moet iets doen met my lewe. Dis goed om besig te wees. Dis goed om besig te wees met Godse dinge. Dis goed dat ons lewegewende dinge doen, maar hoe meer ons aanhou uitgee, hoe meer ons dinge doen, hoe meer ons, jy weet, weer die run of the mill gaan, dan raak ons naderhand afgestomp, ons raak moeg, ons raak mismoedig, en is in die tye wat ons moet leer om onsself te vernuwe. Dis wat
Paulus vir ons leer daar in vers 16. Hy sê, om hierdie rede gee ons nie moed op nie. Waarom gee ons nie moed op nie? Al is ons uiterlijke mens bezig om te vergaan. Wat sê, hoe doen jy dit? Hy sê, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Dag tot dag. Een dag op een slag. Wat gee jou kracht vir nog een dag? Deurdat jy gezond eet en oefening doen. Wat gee jou emotionele kracht vir net nog een dag? Die feit dat jy weet jy het liefde en dat jy 'n purpose het. Wat gee jou geestelike kracht vir nog een dag? Die feit dat jy by Godse hart uitkom, dat jy intiem met hom verkeer, gebed en aanbidding en jy omring met Godse waarheid. Een dag op een slag. Die laaste ene, en dalk die belangrikste. Paulus sê, hoe gaan ek nie mismoedig word nie? Deur my oog gevestig te hou op die ewigheid en nie die tydelike nie. Besef jy, ons gaan deur COVID-19 kom, soos wat ons deur al die ander goeders in die wêreld gekom het. Gaan kyk in die geskiedenis, die mens oorleef, ons gaan survive, ons gaan dit maak. Psalm 23, al gaan ek deur die dal van doodskade wee. Ek het 'n sê ding wat ek hier in my kop altyd mee rondloop, en kyk ek so en sê ek, you know what, this too shall pass. Hierdie gaan ook verby gaan. Is dit belangrik genoeg om al my energie te spandeer om iets reg te maak, terwyl het in elk geval vanself gaan verby gaan? As Heilige Gees sê, ek moet, dan moet ek, maar andersins, this too shall pass. Hy sê daar in vers 17 en 18, ons swaar kry op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en vir altyd vas sal staan. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge vir altyd. Die Engels sê, for the troubles we see will soon be over. Kan ek 'n amen kry asseblief? But the joys to come will last forever. En my oupa se ingangsportaal, hy was 'n predikant wat oor die land gepreek het, groot evangelis vir die Here. As jy by die voordeur ingegaan het, dan sê hy, only what's done for Christ will last. Dis die waarheid. So ek wil vanoggend afsluit en jou bemoedig met nog 'n skrifgedeelte wat Paulus geskryf het in Hebreërs hoofstuk 12. Vers 2, en ek lees hom vir jou in die Engelse vertaling. Hy sê, let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends. From beginning to end, he did not give up because of the cross. Jy dink jy het rede tot mismoedigheid? Jesus moes die kruis getrotseer het. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, aan die ander kant van die kruis, he thought nothing of the disgrace of dying on that cross, and he is now seated at the right side of God's throne. In die Bybel sien ons dat God jong mense gebruik het, uit ou mense gebruik, uit Ethiopiërs gebruik, uit Egiptenare gebruik, uit Israeliete gebruik. Hy het ryk mense gebruik, uit arme mense gebruik, uit geleerde mense gebruik, uit ongeleerde mense gebruik. Ek lees nie een keer in die Bybel dat God iemand wat mismoedig was, kon gebruik nie. Want mismoedigheid is die Satanse grootste wapen teen jou. Paulus gee vir ons 7 sleutels om mismoedigheid te beveg. In hierdie tyd waarin ons leef, gebruik hierdie 7 sleutels. Gaan lees weer die 2 Korintiërs 4 en mag die Here jou help om dit te weerstaan. Here, ek bid vir my boeties en vir my sissies, soos wat ek vir myself bid. In hierdie tyd, Here, dat ons sal nie dink oor ons omstandighede. Daar's 'n purpose hierin. Ons gaan sterker word. Hierdie lewe gaan nie oor myself nie. Ek verloor dalk van my besittings, ek verloor dalk van my inkomste. Dis okay. As ek God het, het ek alles wat ek nodig het. As ek liefde het, as ek vergifnis het, as ek vrede het, ek is dalk beter af sonder 'n klomp goed wat sigbaar is, want ek kry nou baie meer onsigbare goed. Seën my familie, my geesfamilie, elkeen oor al die kampusse heen, Here, vir nog 'n week, en bring ons weer volgende week by mekaar as ons 'n lieflike Vadersdag gaan vier saam met die Agape familie. Amen.